Goeiedag, welkom hier so by Inspireer. Lekker om saam met jou te kuier hierdie week terwyl ons gesels oor wat dink die Here? Wat is sy opinie, sy gewigtige opinie oor my en jou? Hoe sien hy ons en wat dink hy van my en jou op 'n daaglikse basis? Nou, ons weet wat hy in sy woord sê, maar hoe kan ek en jy seker maak dat ons hom tevrede stel eerder as mense? En in daar in Galasië, of ekskuus tog, Handelinge 5 vers 29 sê Petrus en die ander apostels het geantwoord. Hy sê 'n mens moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. So soms het mense, en ek hierdie praat nie van iets rebels nie, dit beteken soms het mense sekere verwagtinge, sekere opgestelde reëls, of baie mense praat deesdae van boundaries wat mense instel. Maar hy sê hierso, hy sê ons sal aan die Here gehoorsaam wees veel eerder as aan mense. Hy sê dit maak vir ons absoluut 100% saak dat ons aan die Here gehoorsaam is. Maar wat mense betref, ons hoef nie na hulle pype te dans nie. En ek hoop jy hoor dit vandag. Dalk is jy vasgevang in 'n ding waar jy voel, "Jesus, ek moet nou maar hierdie doen om mense tevrede te stel en ek moet nou maar hierdie doen want anders gaan my baas of my mede-kollegas of selfs van my familielede nie van my hou nie." En dan wil ek vir jou sê, doen net dit wat die Here van jou verwag. Doen dit wat hom bly maak. Doen dit wat maak dat dit wat hy van jou dink reg en regverdig is. So kan ek en jy verby daai ding kom en sê, maar ek glo dat dieselfde Here aan wie ek gehoorsaam is, is dieselfde Here wat na my sal kyk, wat na my sal omsien. En wanneer mense my verstoot, sal hy die een wees wat my nader trek, want ek is gehoorsaam aan hom. Dis dieselfde God wat in die Ou Testament sê, hy sê, julle kan julle offers laat staan as julle nie gehoorsaam is nie. Hy sê gehoorsaamheid beteken vir my meer as baie offers. Die Here wil hê ek en jy moet aan hom gehoorsaam wees, nie aan mense nie. So mag ek en jy nie na die pype van mense dans, of selfs hulle opgestelde reëls volg nie. Praat nie van die landswette nie, asseblief. Dis nou, ek sê nou nie wees 'n rebel nie. Moenie oor die stopstraat ry nie. Maar mense se verwagtinge en reeltjies en goedjies wat hulle opstel, mag ons verby dit leef, mag ons dit doen wat hom gelukkig maak en dit wat hy vir ons sê om te doen. Mag jy 'n awesome dag hê en die Here jou seën. Ek sien jou môre. Totsiens.